Goedemorgen, broeders en zusters. Baie hartelijk welkom aan al ons gasten wat vanmorgen hier is, bijzonder die familie van der Walt, wat vanochtend ook klein Maaike hier voorbring om gedoopt te worden. Ons is dankbaar samen met jullie allemaal. Ook baie welkom aan allemaal wat ons op die internet wat samen met ons die eredienst vanmorgen beleef en ook eer aan die Here bring op internet, al ons diaspora lidmate, ook allemaal wat op YouTube later in die week gaan kyk of later vandag, baie welkom. Geliefdes, ons gaan vanmorgen begin en ons gaan saam sing Skrifbreming 1-2 vers 1, 2 en 3, Psalm 105 vers 1 en 5 en dan lied 245 vers 1, 2 en 3. Thank you.
Geliefdes, vanmorgen gaan ons ook onder die eredienst klein Maaike van der Walt doop. En daarom sal jy ook sien in die keuses van die liedere, het die familie keuses gemaakt deur die eredienst. So, die eerste lied wat ons gaan sing direct na die woord in die seengroep was die keuse van Louis en Ditta. En dis lied 203, vers 1, vers 3 en vers 5. Ons verklaar dat ons hulp is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde geskapen het en wat getrouw bly tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van die Heere Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en daarna dan bely ons saam ons geloof. Geliefdes, kom ons bely ons geloof saam met die kerk van alle eeuwen en oor die hele wereld, soveel gelowiges vandag, wat saam met ons ook hulle geloof bely. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot in die dood deurgemaak het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Ons gaan na die Here se wet luister. En geliefdes, ons kan nie genoeg dit bevestig en beklemtoon elke Sondag weer. Hierdie wet is vervul. Daar is niks van hierdie wet wat nie vervul is. Nie in sy volmaaktheid. Daar is geen deeltjie wat onvervuld geblei het nie. En ons mag vandag as vrygespreekte mense, asof ons hierdie wet vervul het, luister na die wet. En die wet herinner ons aan die wonderlike verlossingswerk wat die Here Jesus Christus gedoen het, en dat ons deel daaraan mag hê. En daarom, met dankbare harte, luister ons na die wet van die Here, maar voor die tyd, sing ons eers saam, en sing ons saam Psalm 103.
En daar van die tweede en die zevende vers, Psalm 103 vers 2 en 7, na die wet, dan sing ons die keuze van André en Suzanne, dat is nou die vader en moeder van klein Maaike, André en Suzanne van der Walt, hulle, dan sing ons skrifberuiming 16-1, en daar van die tweede, die derde, die zesde en die zevende vers. Terwijl ons zit, sing ons Psalm 103 vers 2 en 7 als een verloste skare, en daarna dan staan ons als ons Samsung skrifberuiming 16-1. Kom ons luister met onbeskryflike dankbaarheid in ons harte oor die wet, wat vervul is ons, wat vader het, wat weet wat van ons te wachten is, maar wat gesorg het, dat hy met liefde na ons kan kyk. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode heen, jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarboe of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het, my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie, ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen, nie jy of jou seun of jou dochter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Want die Heere het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, en op die 7e dag het hy gerus, en daarom het die Heere dit as 'n gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Thank you.
Geliefdes, ons gaan saam lees uit die Here se woord en ons gaan lees uit Efesiërs 5 en dan ook een gedeelte lees ons saam uit Markus 1. Ek sien net in, ek weet nie of dit in die liturgie so is, ek het hom nou net nie mooi opgegeen, dit moes Psalm 86 vers 6 wees waar ons dan bid direct na die tyd, maar wat is op die bord, is het vers 4 of vers 6? Want vers 4 is nie regtig. Ons gaan hom nie saam sing nie, want hy is nie regtig deel van een gebed nie, ek het hom daar verkeerd net ingetik, want die gedeelte wat ons als deel van ons gebed wou sing, ons gaan hom dan nou nie sing nie, Adrie, ons gaan, want ons, die vers 4 is nie een gebed nie, dus leer my na uw wil te handel, ek sal dan in die waarheid wandel, neig my hart en voeg dit saam tot die vrese van die naam, Heer, ek hef my hart na boven, nieuwe sangstem sal u loof, nieuwe dank sal voor u reis. Ek sal u naam vir ewig prijs. Dit sou deel van ons gebed gewees het, ek het die verkeerde tikfout hier gemaakt en nie die regte vers ingesit, so julle moet hom ook daar boos spring, ons gaan nie vers 4 saam sing as een gebed nie. Maar ons gaan die Heere aanbid, voordat ons uit sy woord lees, soos wat ons elke sondag doen, en ons gaan twee gedeeltes saam lees. Die eerste gedeelte kom uit Efesiërs 5, Efesiërs 5 lees ons vanaf vers 9 af en dan lees ons dit tot en met die einde van die gedeelte vers 20 en dan lees ons ook saam uit Markus 1 en ons lees daar van vers 14 en vers 15. Efesiërs 5 en ons lees daarvan vanaf vers 9 af en dan ook uit Markus 1 vanaf vers 9 tot vers 14 en 15. Kom ons bid saam. Here, net om u te kan ontmoet, blyf vir ons 'n onbeskryflike voorreg. Blyf vir ons 'n wonder wat ons gedagtes nie kan begryp. Dat 'n klein gemeentekie, iewers in 'n land op hierdie wêreld, u mag aanbid. En Here, dat u hier is. Dat ons met u mag praat, deur ons lied, en dat u by ons mag vanmorgen ook u gees op ons gee, om te kan luister, te kan hoor wat u wil sê, dat u vir ons deur die woord wil aanraak en verander, dat u Heere deur die sakrament, deur die heilige doop, dat u vir ons ook hierdie onbeskryflike voorreg gee, om getuies te mag wees, saam met André en Suzanne, die wonder van u wat u teken gee aan 'n klein kindjie. Ons vra Here dat u nie net deur die teken van die doop, maar besonder deur die woord, ons harte sal versterk, dat u ons sal verander, dat ons sal groei, dat ons nader na u sal kom, dat ons meer en meer u beeld sal dra, die beeld van u seun, en Heere, so dat ons in ons eie hart die beloftes ook sal aanneem en dat ons perspektief op die lewe ook mag verander. Ons dankie Heere dat ons nie hoef te luister met ons eie krag, maar dat u ons wil leer en dat ons kan luister deur u genade onder leiding van u gees. Ons wil bid vir elkeen wat saam met ons luister op internet, elkeen in die diaspora wyke, oor die wêreld en in ons land, wil jy ook by hulle wees, wil jy ook deur die gees daar werk, ook elkeen wat op YouTube in die week mag luister. Here, dat u lof meer kan word, dat ons dankbaarheid mag groei. Ons bid, Heere, dat die getalle vol sal word, sodat ons vir altyd en ewig by u mag wees. Ons bid hierdie gebed onder leiding van u gees in die naam van ons Heere, Jesus Christus, ons Koning, ons Verlosser, ons Heere. Amen. Geliefdes, kom ons lees saam uit Efesiërs 5,
Ons lees saam uit hoofstuk 5. Ons lees ook ons tekstgedeelte hier uit ons 53 vertaling, wat letterlijk ook die woorde baie goed saamvat van wat hier staan. Uit die lig kom alles voort wat goed en wat reg en waar is. Vra julle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is. En moet nie meedoen aan die vrugtelose praktijke van die duisternis nie, maar stel dit eerder aan die kaak. Dit is een skande om selfs te praat oor die dinge wat die ongehoorsame mense in die geheim doen. Maar alles word aan die kaak gestel wanneer die lig daarop val. En as iets bekend geword het, is dit in die lig. En daarom sê die lied, word wakker, jy wat slaap, en staan op in die dood, en Christus sal jou lewe verlig. Wees baie versigtig hoe jy lewe. Nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandig is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat jy moet doen. Moet jy nie aan drank te buiten gaan nie, en daarmee geen losbandigheid gepaard, want daarmee gaan God losbandigheid gepaard. Nee, laat die Gees jy vervul en sing onder mekaar psalms, lofgesange en ander geestelike liedere. Sing met julle hele hart tot eer van die Here. Dank God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Dit is die eerste gedeelte wat ons saam lees. Die tweede gedeelte wat ons gaan lees is, kom uit Markus 1, en ons lees daar van vers 14 en 15. Nadat Johannes in die tronk opgesluit is, het Jesus na Galilea toe gegaan en die evangelie van God verkondig. Hy het gesê, die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Dit was ook met die roeping van die eerste disipel. En dan ons tekstgedeelte is hier die tweede gedeelte uit Markus 1 vers 15. Die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom. Ons lees ook uit Efesiërs, want vers 16. In vers 5 vers 16 staan het in die nuwe vertaling, maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Maar daar staan in hoofstuk 5 vers 16 staan daar, en is baie mooi vertaal in ons ouere vertaling, koop die tyd uit. Koop die tyd uit, want die dae is boos. Geliefdes, ons is nou ook by die laaste preek wat in hierdie gedeelte, in hierdie reeks wat gaan oor ons liefde vir God en ons naaste. En dit gaan dan ook oor hoe ons in ons lewe leef. En vandag gaan dit oor tyd. Dit gaan oor watter effek het tyd op jou menswees en op jou verhouding met ander. Met jou verhouding met die Here. En hoe verander tyd wanneer die Gees van die Here in jou werk? En dis daarom ook die laaste een in hierdie reeks. En die preek is eintlik vandag gaan dit oor lewenstyd. Want as 'n mens oor tyd praat, dan kan jy in die algemeen, ons praat baie oor tyd. En die eerste ding wat mense sê, ek het baie min tyd. Ek het nie genoeg tyd nie. As jy met die fisici praat, dan sê hulle ons leef in 'n wêreld met 3 dimensies. En die vierde dimensie is tyd. As ek het reg het, is so 10 jaar gelede is daar Nobelprys gegee vir ou wat bepaal het en bereken het dat tyd een of ander tyd gaan ophou. En ons weet, tyd het begin op die vierde dag van die skepping. Dit is toch wanneer die Here die son en die maan begin het. En wanneer tyd dan ook soos ons dit vandag ken begin het. Die vierde dag, nie die eerste dag, tyd soos ons het met 24 uur. Die Bybel is vol tyd, vol dinge wat gebeur het in tyd. En as ons vandag praat, dan weet ons mense sê, tyd is kosbaar, ons sê dit allemaal. Tyd is geld, tyd gaan verskrikkelijk gauw verby, vooral as jy met vakantie is. Maar tyd gaan baie lang verby, as jy pyn het,
as jy leiding het. Een van die meest algemene dinge oor die wêreld is, daar's altyd te min tyd. Ons lewe gejaag, tyd jaag ons. Ons moet nog soveel dinge doen, sê ons. Ons het nog soveel dinge op ons program, op ons bucket list. Ek moet nog dit en dit en dit doen. Vooral as ek begin ouer word. Want een van die dae as ek dalk te siek of kan ek nie meer doen nie, en dit moet ek nou alles doen. Die tyd dryf ons. Tyd is eintlik bedreigend. Dit is iets wat 'n mens laat bang maak omdat daar te min daarvan is. Die psalmdigter sê in Psalm 90, leer my Here om my dae so te gebruik dat ek wysheid kan bekom. Geliefdes, wat doen jy met jou tyd? Wat doen jy met die tyd wat jy het? Almal van ons kry tog tyd. Almal van ons het dieselfde hoeveelheid tyd. Mense doen net verskillende dinge in die tyd. Almal van ons het 60 sekondes in 'n minuut, 60 minute in 'n uur, 24 uur in 'n dag, 7 dae in 'n week, 4 weke in 'n maand, 12 maande in 'n jaar, 10 jaar in 'n dekade, 100 jaar in 'n eeu. Dis wat die Here gee, en hy gee vir elke mens hierdie selfde hoeveelheid tyd oor die hele wêreld. Party mense kry minder jare, 70, baie gelukkig is 80. Hier in ons gemeente, nou in die erediens, Tannie Jane wat oor 100 is, wat een van die 101 gaan wees. Is baie mense wat 90 jaar en ouer is, baie gelukkig is wat 80, en hulle sê, blykbaar gaan daar 'n mens gebore wat al 200 jaar gaan word. Is dit regtig so dat ons almal dieselfde hoeveelheid tyd kry? Is dit regtig so dat almal dieselfde hoeveelheid tyd kry? Geliefdes, ons het twee gedeeltes gelees met ons tekste, en ons gaan ook nog 'n ander gedeelte uit Titus lees, Titus 1, kort stukkie, net 'n vers wat ons gaan lees, waarin ons besef dat die Here gebruik in sy woord verskillende woorde vir tyd. En tyd kry ook 'n ander betekenis sodra die Gees van God in jou woon, in jou werk. Tyd werk nie vir alle mense en veral nie vir gelowiges soos wat dit is vir ongelowiges. Drie woorde in die Bybel wat gaan oor tyd. Die eerste een is die woord van egizo. Dit gaan meer oor tydperke. Dit gaan oor oestye wat plaasvind. Dit gaan oor spesifiek let dit dan op seisoene wat sou plaasvind. Ons gaan nie vandag daaroor hê, maar ons gaan oor die ander twee woorde praat. En die eerste woord waaroor tyd gaan in die Bybel is chronos. Nou, dit klink vir ons bekend, en ek wil graag hê dat van die ouers met die kinders hieroor moet praat, want dit gaan dalk so bietjie moeilik wees, want ek gaan twee Griekse woorde gebruik gedurig in die prediking, dat die mens net besef wat eintlik die diepte is hiervan, en wat die effek het op ons liefde vir mekaar, ons liefde vir die Here, en ook die begrip wat ons vir onsself het oor ons lewe. En die eerste woord het ons nou geschronos, dis baie bekend, want u ken allemaal die woord chronologie. Chronologie, chronos, chronos, dis waar het vandaan kom. Iets gebeur in 'n ry, 1 en 2, 3, 4, 5, dis chronologie. Maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag, dis volg op mekaar, chronologie. Januari, februari, maart, so kan ons deurgaan, dis dinge wat volg. As jy dink in jou lewe, dan dink jy waar jy begin het, waar jy nou is en waar jy eindig gaan wees. Chronologie, dis baie duidelik as 'n mens die Bybel lees en die drie evangelies lees, Johannes, Markus en Matteus, Markus en Lukas, dan lees ons drie evangelies wat chronologies sê, so het die Here hier het dit gebeur, so die Here se lewe was. As ons geskiedenisboeke lees, dan is dit chronologies, dit gaan na mekaar soos ding gebeur. Geliefdes, en dis wat ons allemaal het, ons het allemaal in die chronologie genoeg tyd. Almal het dieselfde tyd en dis iets wat die Here gee. Hy gee dit vanaf die vierde dag af. En chronologie word bepaal, chronos word bepaal deur 'n horlosie. Na 25 is jou lyf besig om dood te gaan. Want dan begin jy al hoe minder nuwe selle maak. Dan word jou tyd minder. Dan verloor jy meer selle as wat jy nuwe maak. Dan word jy ouer. En dan begin die mense geveg om tyd te fnuik, om chronos, 'n
punte wys. En jy begin room smeer. En jy begin vitamines drink. En jy probeer Chronos 'n punt wys. Liefdes, jy kan Chronos nie 'n punt wys nie. En asof tyd 'n bedreiging word, hoe ouer jy word en hoe minder tyd jy het, hoe minder Chronos jy het, hoe minder chronologiese tyd is daar oor vir jou. En raak ons gespanne en dan word tyd jou baas. Dan word tyd iets wat jou lewe regeer. Dit hang natuurlik af van jou kultuur, want party kultuur het geen begrip van tyd nie. Maar ons kultuur word gedring deur tyd. Jy so laat staan jy op, so laat begin dit, so laat moet jy vir die kerk begin, so laat moet jy by die skool wees, elke periode, so gaan dit deur. Ons leef aan 'n oorlosie en met 'n oorlosie, ons leef met tyd, elke dag, dit is bepalend. Geliefdes, en dis Chronos, dis die 60s, dis die 7, dis die 30, 31 dae, dis 12 maande, dis jare wat volg op mekaar, dis 2018 jaar na Christus, dis die chronologie, dis Chronos, en dit het ons. Maar daar's 'n baie besondere ander woord wat die Here gebruik vir tyd, en al twee die teksgedeeltes wat ons gelees het vandag, daarom het ons het ook in die ouere vertaling wat sê, koop die tyd uit, want ons leef in 'n bose tyd. En hom is daar twee woorde, daar is 'n bose tyd, is Chronos, maar koop die tyd uit, en dit wat die Here Jesus gesê, die tyd het aangebreek dat die koninkryk van die Here kom, dis Kairos. So ons gaan die woorde gebruik en jy gaan hoor, ek gaan van nou af nie meer praat van dit, dis Chronos en Kairos. Chronos is dit wat ons ken, oorlosie tyd. Dominee moet nie te lang preek nie, wanneer gebeur dit? Kairos is binne die Chronos tyd, dat die Here kom van buite af, en die wonder van sy wese, sy wees waar hy is met die engele, inbreuk maak op die Chronos. Dit het niks te doen met jou oorlosie. Dit het te doen met die goddelike tydsmoment. Vanuit Godse zone kom daar 'n bonatuurlike oomblik wanneer hy in tyd iets van die ewigheid in jou lewe inbring. En dis wat die Here Jesus sê. As hy gekom het, die koninkryk, die tyd is reg, die Kairos is reg. As ons die Ou Testament lees, dan lees een mens deur die Ou Testament sulke momente, waar die Here God vanuit sy, ek weet nie wat die goeie Afrikaans vir realm, vanuit waar hy is met die engele, dat hy inbreek maak op tyd, en dan tref hy ou, en dan bou hy 'n ark, Noag. Terwyl dit nie reën het, tot op daai stadium nog nooit gereën het nie, dan bou hy 'n ark vir 100 jaar. Hy gryp in die lewe van 'n man uit Ur van die Galdeërs. En hy sluit met hom 'n verbond en sê vir hom, uit jou sal daar 'n nageslag kom. Hy gryp in Abraham se seun Isak se lewe, wanneer Isak op 'n altaar lê en die Here sê, jy hoef hom nie te slag nie. Ek voorsien 'n ram op die berg Moria, daar waar Golgotha later is. Hy gryp in die lewe van Moses, dat hy voor 'n brandende bos staan, buig en neerval. Hy gryp in die lewe van Jakob, by Bethel, by die hemel oop is. Momente van Godse heerlikheid, wat ingryp op die aarde. En dit lees ons deur die Ou Testament, en die Here beloof Kairos, heel in die begin in Genesis 3 vers 16, wanneer hy sê, en ek sal een gee, en hy sal hom die kop vermorsel. So geliefdes, die wêreld gaan aan, tyd, en in die tyd kom die Here en hy sê, stop 'n oomblik, hier kom ek, en dan kry ons iets met die ewigheid, en so, die hele Ou Testament kry jy sulke momente, as Samuel, 'n klein seentjie, in die tempel is, en die Here praat, en sê, Samuel, dis stop, dis tyd, as hy met Dawid praat, Dawid die dag,
gesal word, dan word sy gees op hom uitgestort, 1 Samuel 16. Geliefdes, deur die hele Ou Testament, dan sien ons die kairos momente in die chronos tyd. Jy moet nie moedeloos word, want dit is hoe dit is. Dit is hoe dit gewerk het in die grootste kairos moment van alle tye, wanneer die Heere God ingryp. Begin 9 maande voor die Heere Jesus Christus gebore is, wanneer God as 'n saaitjie in 'n vrou inkom en gedra word deur 'n jong meisie. En wanneer hy gebore raak en die hemele oop is en die engele juig, want vrede kom, dis kairos. En die tyd breek aan as hy begin met die evangelie. Wanneer hy vir die mense sê, tyd is anders, gooi die net aan die ander kant. Net die tweede, volgende gedeelte in Markus. Wanneer hy begin om iemand uit die dood op te wek, Lazarus, die dogtertjie van Jairus, so kan ons deurgaan, al sy wonders. Sy hele lewe op aarde was kairos tyd. Die heerlikheid van God wat in die midde. Geliefdes, 3 evangelies word geskryf in chronos tyd. Elkeen van hulle. Matteus, Markus en Lukas. Mooi, logies. Dit het gebeur in die Here se lewe. Waarmee begin Johannes? In die begin was die woord, en die woord was by God. Gaan lees Johannes 1. En hy het onder ons kom woon. En hy was by ons. En die lig was by ons. Want God se kairos tyd is lig. Die mens het iets soos ligjare wat 'n teorie is. Maar as God ingryp, bring hy lig. Vanuit die bonatuurlike, uit die buitensruim, daar waar hy is, uit die hemel. En hy gryp in met kairos tyd as die Here Jesus kom. En as die Here Jesus optree en die koninkryk kom, die kairos kom. En as hy die dood oorwin, as hy gedoop word, is my geliefde seun. As hy die dood oorwin, as hy opstaan, dis kairos tyd. En as hy sy gees stuur, dan kom kairos tyd nie net in momente soos in die Ou Testament in mense se lewe. Want dan stuur God kairos tyd in jou hart. Want die gees kom ons vanuit die buitenste, vanuit die bonatuurlike van God af, en hy bring die lig in ons wese. Alle mense het eweveel chronos, maar nie alle mense het kairos. Net kinders van die Here het kairos tyd. Het 'n perspektief wat verder gaan as 60 sekondes, 60 minute, 24 uur, 7 dae, 12 maande, 10 jaar, 100 jaar, 200 jaar. En dis 'n gawe wat God gee vir sy kinders. Almal het eweveel chronos, maar almal het nie kairos of eweveel kairos. Net gelowiges het dit. Liefdes, beide die tekste wat ons gelees het, gaan oor die aanbreek van die kairos tyd. As ons Markus lees, dan besef ons, die tyd het aangebreek, en in ons teksgedeelte waar die Here sê, koop die tyd uit, en dan praat hy daarvan kairos. Dan praat hy daarvan om in kontak te kom met dit wat meer is as hierdie 24 uur. As die Heilige Gees is, in jou is, dan is kairos in jou. Dan vind daar beweging plaas, vanaf chronos na kairos. Dan het jy 2 soorte tyd in jou lewe. Jy het die horlosie wat jou jaag. Maar jy het in jou hart al die ewigheid. Al die wonder van die lig wat daar is. Kairos wat jou lewe volmaak. Liefdes, God kom in jou lewe. En ons weet, God is nie aan tyd gebonde nie. En dis iets wat Paulus sê. Paulus sê, en dis die stryd wat in ons eie lewe is. Paulus sê, ek wil graag sterf, ek wil by die Here wees, maar op hierdie stadium moet ek in die chronos bly. Op hierdie stadium moet ek nog op hierdie aarde bly. 2 Petrus 3 vers 8, dit wat in jou is, die gees van God wat in jou is,
Vir hom is 1000 jaar soos 'n dag. En is 'n dag soos 1000 jaar. God het niks te doen met 24 uur. Hy het niks te doen met jare. God bring ewigheid wat al nou al in jou hart en ons harte is. Dit het niks te doen. Kairos tyd het niks te doen met verlede, met hier en met toekoms. Dit het niks te doen met volgorde 1 plus 1 is 2 is 3 is 4 is 5. Dit het niks te doen met kwantiteit. Dit het alles te doen met kwaliteit. En geliefdes, is nie die Ou Testament. En dan beleef elkeen van ons Kairos tyd op 'n besondere manier. Ek wil vir ons lees wat die Here sê in Titus. Dit is 1, lees ek vir ons in daarvan vers 3, daar staan, nou het hy op die bestemde tyd sy woord bekend gemaak, deur die prediking wat as opdrag aan my toevertrou is, deur God ons verlosser. Die Here werk deur sy woord, en so groei Kairos tyd, en word het meer in jou lewe. Hoe meer jy in kontak is met ek is, hoe meer word die realiteit van Kairos tyd in jou lewe. Hoe meer word jou net aan die ander kant uitgegooi en word dit vol. Dit verander jou denke. Skielik dink jy anders. Skielik dink jy dit wat in 2 Korinte 4 staan. Hierdie lewe is 'n oomblik, 'n moment. Al is dit 200 jaar. Christus het Chronos gefnuik. Hy het opgestaan. Christus het vir ons tyd gefnuik en kan ons vir ewig lewe. Kan ons nou al Kairos beleef? Maar ewig sal ons in Kairos wees. En dan kyk jy na jou lewe anders. Dan skryf jy jou lewensgeskiedenis anders. Dan dink jy nie oor alles wat gebeur het en al die dinge wat verkeerd gaan. Dan dink jy oor die Kairos momente. Ek is gedoop vanmôre as Maaike gedoop word. Geliefdes, is dit 'n Kairos moment? Kairos moment par excellence, dit is die begin, dit is God wat ingryp in die dogtertjie se tyd, in Chronos. En hy sê, ek sit my teken op hierdie kind. Verstaan nie, dit is nie net 'n oomblik waarin ons net nog iets doen wat in hierdie kind se lewe moet gebeur. Iets van die bucket list van die ouers nie. Dit is God die Vader wat kom en sê, julle is getuies, dat ek sit my naam op hierdie kind se voorkop. Vanoggend gaan ander en Susan beloof dat hulle hierdie kind sal grootmaak met die betekenis en die begrip van Kairos tyd. Dat daar baie meer is as hierdie lewe. Dat die droom van die mens van hierdie wêreld is om astrale reise te kan hê. Om times, wat as films daaroor, om tydverspringing te beleef. Time traveling, hoe noem hulle dit alles? Geliefdes, dis die realiteit vir 'n gelowige, ons gaan uit tyd. En ons is nou al ook uit tyd. Dit het niks met jou logika te doen, gelukkig nie. Dit het alles te doen met die Gees. Alles te doen met die Here se Gees wat in ons is. En daarom is die proses van Kairos, wat in ons teks gedus het, koop die tyd uit. Dit word al hoe meer en meer, want Kairos begrip groei in ons. Dit word belangriker as Chronos. En is nie net vir ou mense wat dink, nou leef ek naby aan die Here, ek moet nou sorg dat ek die Kairos verstaan. Dis die hoop van 'n jong mens. Dis die hoop van 'n kind. Ek kan vir ewig lewe. Maar nie waaroor is, omdat God Kairos in my lewe bring, geliefdes, en dan kyk 'n mens na jou lewe terug, jy kyk na doop, jy kyk na belydenis, jy kyk na troues, jy kyk na die doop van jou eie kinders, jy kyk na die sterwe van geliefdes. Dit vat die angel uit die dood, want jy het Kairos in jou lewe. Jy het lewe tot in ewigheid, beskikbaar tot in ewigheid, jy is die erfgenaam van God. Jy sal in die volheid van tydloosheid ingaan,
dit kan nooit vervelig word nie. Want het volg nie op mekaar, dus wees onophoudelijk voor God. Wat een genade om eens op een aarde te komen, waar daar nie gaan tyd wees. En daarom hoor ons, die son en die maan gaan nie meer daar wees nie. Dis mos wat staan in Openbaring. Daar sal nie meer een son en een maan wees, daar gaan nie meer dae wees nie. Daar gaan nie meer lig wees wat verdwyn. Want God is die lig. En ons het hier die lig. 2 Korinthe 4, in ons, nou al. Het is een kleipotte. Ons gedagtes word baie afgetrek door Chronos. Maar André en Suzanne gaan vandag, soos wat ons groot geword het, ons alle kinders beloof vir die Here, dat hulle kinders sal leer, klein Louis, klein Maaike, oor Kairos, oor lewe wat meer is, as iets wat geregeer word, deur 'n drinkie wat tik op jou arm, of op jou selfoon, almal se fone is deesdae op die selfoon. Die Here sê, ek bring Kairos vandag, in die kind se lewe. En hy praat met elkeen van ons, hoe realiteit is Kairos? Hoe realiteit is die ewigheid in jou lewe? Wat doen jy met jou tyd? Want jou Kairos begrip, en jou liefde, gaan saam. As jy net deur Chronos gelei word, dan is daar nie tyd vir liefde nie. As jy deur Kairos leef, dan is dit iets van die toekoms wat nou al in jou is en wat uitgedra kan word. Kairos is nie in jou beheer, dis God wat dit beheer. Vra ons maar dominee, wat moet ek dan doen? Leef na by God. Leef in sy woord. En dan is Kairos nie net sondagochtend, wanneer ons die eerste dag van die week, die feestdag begin en sy naam om aanbid en loof en prys en wanneer hy met ons praat nie. Dan is Kairos morgenochtend, vanavond as jy bid. En as jy onder leiding van die Gees bezig is met die God van die ligte. Wanneer jou gebed uitreik na jou Vader, wanneer jou gebed in die hemel soos wierook voor die Here is, soos Openbaring 2 keer vir ons sê. Baie mense leef net in Chronos, en party gelowiges leef so Chronos en dan 'n uurtjie Kairos, Chronos en 'n uurtjie Kairos, Chronos, en party keer laat jy sommer die Kairos verby gaan ook. Geliefdes, soos die Gees meer voller in ons word, in ons groei, so leef jy meer in Kairos tyd. En word dit belangriker, en word die Chronos minder en minder belangrik, word die hier en nou, die tyd, word lig en tyd. Liefdes, almal het Chronos, maar weet jy wie is die een wat die meeste Chronos haat, is die Satan. Hy was in Kairos, hy was in die lig, hy het geweet wat het is om tydloos te wees, om ewig te kan wees. In Openbaring 12, as die Here Jesus Christus opvaar, dan verdwyn en dan eindig Kairos vir hom, dan vind daar hemelgeveg plaas, omdat het nie kan gebeur van die Satanse kant, of hy word verslaan, hy word saam met al sy demone die gevalle engele op hierdie aarde gegooi, en hy is soos 'n brullende leeu, want hy weet, sy Chronos is min, sy tyd is min, hy het nie meer Kairos, en nou gaan hy vir die Kairos draers, vir die kinders van God, om hulle te vernietig. Satan het geweet, en hy haat ons vir die feit dat ons Kairos in ons het, en hy weet, hy is aan Chronos gebonde. En as die aarde stop, gaan die Satan saam met hulle wat Christus nie het, en ken, en glo in hom, gaan gegooi word buite die ryk van Kairos, van die lig. En vir hom is tyd iets om mense gelowiges te vernietig. Maar die Here gee vir ons sy woord en sy Gees. Hy gee vir ons Kairos om uit te styg bo hierdie aarde. Om te mag leef in die toekoms. Weet jy wat is besonder?
Partykeer het ons te min chronos en sien ons nie die kairos raak in die skepping van die Here in elke oomblik van ons lewe. Gewoonlik het ons te min tyd. Daar is nie 'n beperking op kairos nie. Maar die wonder hiervan is God het altyd genoeg kairos vir jou. Vir 'n klein kindjie wat gedoop word, vir ouers, vir ons in ons stryd met hierdie tyd. Al veg chronos en kairos vir die gelowige het God. Chronos oorwin. Christus het met sy opstanding tyd gefnuik. Amen. Geliefdes, kom ons bid saam. Here, ons dank u dat ons u kan lief hê. Dat ons met u mag praat. Dat ons kan aanbid. En dat ons lewe nie net nou en dan 'n moment van kairos is. Maar dat elke oomblik onder leiding van die Gees kairos is. Wees ook met ons nou. Wanneer ons 'n besondere kairos moment in die lewe van 'n kindjie gaan aanskou. En die genade aanskou. Ons dankie dat u vir ons meer gee as 24 uur. Amen. Geliefdes, ons gaan nou saam sing. Dit was die keuse van oupa Leon en ouma Elsa. Dit was lied 292 vers 1 en 2. Liefdes, ons gaan nou luister na die doopsformulier en daarna gaan ons vra dat Andre en Susanna vore sal kom om op die vrae te antwoord en daarna sal dit daar vir ons klein maaike inbring. So julle kan maar eers 'n oomblik nog daar staan, dan gaan ek julle roep om die vrae te antwoord. Maar kom ons luister na die doopsformulier. Ons kan die leer van die doop in drie dele indeel. Die eerste plek gaan dit oor ons sonde en die tweede plek oor ons verlossing. In die derde plek gaan dit oor ons dankbaarheid. Dis hoe ons die leer van die doop kan indeel. As dit gaan oor ons sonde, dan sê Romeine 3 en Romeine 5, ons is sondig. Ons kan nie in die ryk van God kom nie, as ons nie opnuut gebore word nie. Ons moet geestelik skoongewas word, en die water van die doop bevestig dat ons geestelik vuil is en nodig het om skoongewas te word.
Ons soek ons redding, omdat ons sondig is, by God drie-enig. Ons verlossing, as dit gaan oor ons verlossing, dan getuig en waarborg die doop ons, dat die Here Jesus Christus ons sondes afwas. Ons word gedoop in die naam van die Vader. En as ons daar in die naam van die Vader gedoop ons word, dan maak hy in ons, as sy kinders, sy verbondsbelofte. Ek sal vir haar, ek sal vir Maaike, vader wees. Hy sê, ek sal haar beskerm. Ek sal haar versorg. Ek neem haar aan as my kind. Dis wat die hemelse Vader sê, as Maaike gedoop word in die naam van die Vader, as sy gedoop word in die naam van die Seun, dan is die Here Jesus Christus waarborg aan haar, ek was haar skoon deur my bloed, haar sondes is vergewe. En as Maaike gedoop word in die naam van die Heilige Gees, dan verseker die Heilige Gees aan ons kinders, dat ek wil in haar woon. Ek maak haar deel van Christus en sy lichaam. Ek maak haar heilig en elke dag nuut. En dit gaan oor ons verlossing. Maar die doop gaan ook oor ons dankbaarheid. Sonde, ons soek by die Here ons krag. God beloof, God drie enig. Vader, Seun en Heilige Gees, sy weldade aan Maaike. Maar ook ons dankbaarheid. Alhoewel ons verbondskinders, alhoewel Maaike hierdie nog nie verstaan nie, moet sy steeds gedoop word. Want in Adam is almal sondig en ons verdien die dood. In Christus word ons vergewe en ons kry die lewe. Genesis 17 vers 7 praat die Here met Abraham en ons en hy sê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Maar hy sê ook in die Nuwe Testament in Handelinge 2 vers 9 sê Petrus, want die beloftes kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom sal roep. Vroeger was die kinders besny, en dit was 'n waarborg of 'n seël van die verbond. En die Here Jesus het hulle omhels en hulle geseën. En die doop het in die plek van die besnydenis gekom en daarom word die kinders gedoop as erfgename van die ryk van God en sy verbond. En ouers is verplig om hulle kinders meer hieroor te leer en te laat leer. Kom ons bid saam. Here, U is barmhartig en genadig. Deur die eeuwe red U gelowige mense. Ons bid U, ons vra van U, kyk met liefdevolle Vader oë na Maaike. Maak haar deel van Christus. Maak die ou mens in haar dood en laat die nuwe mens in haar opstaan. Here, laat Maaike haar lewe aan U oorgee, totdat sy enig by U sal wees. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons gee nou geleentheid dat ander en Susanna vore sal kom om op die volgende vrae te antwoord. Bring maar vir Louis saam. Geliefdes, die doop is 'n instelling van God waarin hy sy verbond met ons bevestig en grondves en daarom gebruik ons dit nie uit gewoonte of by geloof nie. En daarom moet julle ook op die volgende vraag antwoord. Ons kinders is al van voorgeboorte sondig, maar bely julle dat hulle in Christus geheilig is en daarom gedoop moet word as lede van sy gemeente. In die tweede plek, glo julle in die woord van God soos het saamgevat word in die 12 artikels en glo jy dat dit die enigste leer van redding is. En in die derde plek, beloof julle om Maaike die leer van die Bybel te leer en te laat leer. Wat is julle antwoord? Ons gaan nou geleentheid gee dat dit af vir Maaike inbring. Net so draai, dat hulle het allemaal kan sien.
Oei, Andres is niet Mike. Nee. Maaike van der Walt, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons sing nou Psalm 128 vers 4 as 'n seënbede vir hulle en daarna dan bid ons saam. Bid saam. Here, ons dank U dat U deur ons Here Jesus Christus ons sondes vergewe. Ons bid U, regeer Maaike deur U Gees. Laat Maaike as gelowige kind U loof en prys. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. U mag maar sit. Baie geluk. Geluk, doei, geluk weer. Julle moet net bly staan, ons gaan vra vir Dries, Andries se oom, om net namens die gemeente een Bybel te oorhandig. Geliefdes, het is nou geleentheid om my liefdegawe af te dra, waarna ons die Here dank vir wat hy vir ons ook gee in homself, en dat ons dit ook kan deel met ander. Onderwyl die kollekte opgeneem word, sing ons lied 280, en daarvan vers 1, 2 en 3, ons sit net so, en dan sing ons dit terwyl die kollekte opgeneem word.
Geliefdes, as ons slotsang staan ons, dan sing ons skrifberuiming 4-6 van die grootste kairos moment wat daar ooit plaasgevind het, die geboorte van ons Here Jesus Christus. So ons sing saam skrifberuiming 4-6, dan sing ons die woorde van die engele ere aan God. Geliefdes, ontvang nou die Here se seën en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u almal. Amen. En susters, afkondigings namens die kerkraad, die wijke wat vandag aan diens is, is Danabaai 1, Danabaai 2 en Danabaai 3. Dan het met attest vertrek uit ons gemeente is broeder Niek en sister Tinkie van der Walt. Hulle was in die diaspora wijk gewees, baie jare by ons. Hulle het gesoek na gemeente in Pretoria, hulle het gaan na Alkanrand toe. Dis waar hulle geestelike tuiste gevind het, ons mense, hulle die beste daar. Dan het ons met attestate kom vanaf George af, jylle moet maar opstaan.
die Broekmans. Dis Pieter en Annikie, Elisna, Carla en Frikkie. Het gedink is julle. Baie welkom bij ons. Ons is dankbaar dat die Here julle na ons toe gestuur het, mag julle gebruik. Twee dogters het al belydenis af, hulle is nou nog net Frikkie wat nog nie, maar julle allemaal baie welkom bij ons. Mag dit een geseënde tijd vir julle wees hier bij ons. Dan laat ek net gou kyk, maar Margriet gaan vir julle na die diens. Misschien moet jy net gou kyk, daar sê sy daar achter, sy gaan vir julle vorms gee van ons gemeente. Dan het ons ook vanaf die Gemeente Kerk Warmbad, Veronica Kruger, ek weet nie of sy vanmorgen hier is nie. Veronica trek hier in Blombos in. Sy bly nou nog op hierdie stadium Hartenbos, so ek dink nie ek het al gesien vanmorgen nie. Maar Veronica kom dan vanaf die Gemeente Kerk van Warmbad, en dan Tannie Sus is eindelijk al so lang al deel van ons gemeente. Tannie Sus Lottering, die NG Kerk. Tannie Sus moet maar opstaan, hulle gaan toch nou nie weet wie Tannie is nie. Sy is al jare hier by ons so tussendeur. Baie welkom. Ons is dankbaar dat Tannie ook nou deel is van ons. Voel al lang al deel van ons, maar baie welkom. Baie seën ook. Dan, broeders en sisters, die kinders is saam met ons allemaal dankbaar dat die naweek van voorbereiding is het een lang naweek. Het is die naweek wat begin het met vrouwendag en dan so het die dag nie, nou is het schoolvakantie en dis die naweek van die 11 augustus met die kerkgemeentefunksie. En een klomp mense kan nou nie wees omdat dit die lang naweek is. Ek verstaan, klomp gaan blomme kyk en al sulke dinge wat ons nou gebeur die tyd van die jaar. Maar ons gaan dit die week voor die tyd hou. Die naweek van die 3de of die 4de Augustus gaan ons die saterdag ons gemeente fees hou. Omdat die klomp nie hier kan wees met die lang naweek. Want daar is so, dis ook wanneer die vasvra en al die lekker dinge gaan plaas van so ons. Want dit het u miskien die datum verander in die almanak, in julle almanakke. Bring ons by lief en leed. Broeder Johan Breel is opgeneem gister in die hospitaal met 'n hartprobleem. Ons dink aan hom, hy gaan nou nog deur toetse, so ons dra hom ook aan die Here op. Broeder Jan Loots, sy broer is oorlede, hy is in Pretoria op hierdie stadium, ons dink ook aan Johan. Pikkewyn Kruis, dink ek, is nou al uit die hospitaal uit. Ek weet nie, griep, julle klomp, is sy nog nie of is sy nog in die hospitaal? Is sy reeds uit? Ek het gedink sy is reeds uit. Dan Alet Koekemoer is in die intensief gewees, ek dink sy is nou uit die intensief uit, so ons dink aan haar, en dan Dion, waar haar nier is verwyder, en dit lyk vir my, dit was goeie nuus gewees, dat dit net gelokaliseer is, die kanker in die nier wat verwyder is, so die Here het ons gebede gehoor. Dion en Pietro Hurter, sy kleindochter, is weer terug in Mosselbaai, hoe gaan dit nou met haar? Baie sterkte julle. Is een van die tweeling wat vroeg gebore is, so ons is dankbaar dat het beter gaan. Dan, sister Hetty Byles was nog ernstig siek, maar daar was baie mooie momente die afgelopen week, wat het vir ons lyk asof dit beter gaan, so ons dank die Here dat dit ook daar lyk of dit beter gaan. Dan, broeders en sisters, ek sien Chris en Sarah is weer terug. Chris het vir weke gesukkel met sy voet in Pretoria, met dokters en alles, dankbaar dat jy hier kan wees. Hoe gaan dit nou? Goed, nog enige siektes, broeders en sisters, afkondigings, behalwe nou verjaardag, ek kom daarby. Kom ons kyk na die verjaardag, vandag verjaar Rina Geldenhuys. Rina, baie geluk, is ons vandag, ek moet nou nie soos vorige sondag fout maak, baie geluk met die verjaardag, baie seën vir die jaar wat voorlê. Rita Zylstra, Rita, jy ook vandag, baie seën vir die nuwe lewensjaar, mooi jaar toegewens. Frikkie van 'n Berg verjaar môre. Frikkie, baie geluk, mooi verjaar toegewens. Mens Willis verjaar ook môre, Mens, vir jou ook baie seën vir die jaar. Johan Elis verjaar die 3de en Mary Ann ook, dis oormôre. Hulle, ek het hulle nie vanmôre hier gesien nie. So die hulle en sy dogter verjaar albei, baie geluk aan hulle. Kobus Klink verjaar die 3de en ek dink ek nie het Kobus gesien nie, maar ek kan ook verkeerd wees. Maar Marina, sal jy sommer vir hulle sê?
Jou oom en tannie. Asseblief, baie geluk. Die vierde verjaar, Jolanda. Jolanda, baie geluk met jou verjaardag, die vierde. Seën vir jou toegewens hierdie nuwe jaar. Wie sien Kloppers verjaar die sewende? Wie sien? Baie seën vir jou hierdie jaar, mooi jaar toegewens. En na Isabel Vermeulen is nie vanmôre hier nie. Ook sy verjaar ook die sewende. Baie, baie geluk. Ook aan al ons gaste wat hier is in hierdie tyd wat verjaar. Baie geluk. Baie geluk ook aan al die ouers en grootouers en familie wat hier is vandag van klein Maaike. Wat besonder was, broeders en susters, Maaike se ouma Grootjie was by ons in die gemeente. Voordat sy dood, ek dink sy is op 94 oorlede, is ek reg. So vorige jaar is sy oorlede. En haar naam was ook Tannie Maaike. Formidabele dame gewees. So is wonderlik om ook hierdie geslagte so te sien. Nog enige afkondigings? As daar nie is nie, kom ons gaan drink lekker koffie en tee.